Ons sal vandag weer gaan klaar maak met Advent, wat beteken ons is 'n verwagting. Ons is 'n verwagting, sepe verwagting. Dink jy nie oor die verwagting van Jesus Christus, wat hy die wereld toegekom het. Nou, ons sal vandag praat een bietjie oor blydskap. Is jy nog bly hier rondom? En ek het die afgelope tyd het heel klomp mense vir my gesê, weet jy, ek het net nie die gevoel oor Kersfees. Ek het net nie het my so lekker om te sien as my kinders bly is. Natuurlijk is dit nou een presente in die voetbal waar hulle bly is, maar dit is so, hulle gezichte, jy haal dit so op as hulle sien dat hulle iets kan kry en goed. Daar is so hierdie verwachting rondom wat hulle kan kry. Maar ek wil jou vat nou Lukas 2:10, wat sê, en die engel sê vir hulle, dit is nou toe hierdie saapwachters was die eenvoudige mense, was in die veld bezig om te werk, terwyl alle ander mense in die stad geslaaf het en hier goed lekker, was hierdie mense in die veld. So dit is, dit een bietjie, dit is nie hierdie prachtige, aangetrekte kinders, wat met spuitgoed lekker ruik, op een kers opvoering. Dit was veel mense. Dit was mense wat in die veld bly het. Dit was mense wat tussen die skape was. Dit was mense wat in die dag in die son was. Slaap hulle sommer net daar in die veld. En God is geneig om dinge anders te doen. Volgens ons verwagting. En hier kom, terwyl hulle slaap, verskyn daar engele aan hulle. En merk jy jou dit. En engele sê vir hom, moenie vrees nie, maar ek dink, jy sal skrik ek ook so baie, ek het om te sê, moenie vrees nie, dadelijk moet hy vir hulle sê, moenie vrees nie, want kyk, ek bring julle in goeie tyde van groot blydskap, wat vir die hele volk sal wees, dat vir julle vandag in die stad van Dawid gebore is die saligmaker wat Christus die Here is. Hoe nie vrees nie, en ek bring vir julle die groot blydskap. Ek wonder of ons verstaan wat hy hier bedoel het rondom hierdie groot blydskap. Dat ons werkelijk waar hierdie insig het rondom hierdie groot blydskap. Wat het werkelijk waar beteken om bly te wees. Want ons het 'n geneigtheid geleer om bly te wees volgens dit wat ons sien. Dit wat ons beleef. Nee. Kan jy onthou wat by jy gehad het, Kersfees vir jou 9 jaar oud was? Jy het hierdie verwagting, ek onthou dit, ek dink ek was jy het jou hoop opgezet, en dan wanneer jy dit gekry het, het jy al jou kinders gesien, van jy kinders is groot, maar toe hulle nou jonger was, nee, maar daar was geen perke aan die opgebondenheid oor dit wat hulle gekry het. Het jy dit al gesien? Daar is hande en voete, my kinders is nou al, hande en voete en bommakiesies en noem het, ek weet vir hulle sê, is rustig as het lief, rustig, julle maak my mal. Maar kinders is opgewonden. Daar kom, wat kinders wys hulle blydskap. Hulle kan dit nie inhou. En hulle moet dit wat die binnen gebeur, moet hulle verbaliseer na buiten toe. En hulle wys het.
En dan sit so vir ons partykeer so 'n irritasie. Maar vir ons as groot mense sit iets anders in. Vir ons is dit wat wil jy gepraat sê? Sê ook so goed. Ek weet nie. Ek kan jy dalk hier bok so goed. Ok, dankie. Dankie dat jy my gedink het. Jy weet. Right. Hey, dit is familie, ja. Dit is ons is, jy weet. En dan, wat het nog eiker maak, is vooral as die lewe vir ons een paar houwe of vergeet. Jy weet, dan kom ons dat ons nie les wat kaas is, ons het nie blijdschap nie, want ons het die bekommernisse oor ons. Want, hok is iemand in jou familie siek en jy weet nie of jy dat persoon weeg is. En jy, ek dink vir oogend, en vir gister wat ek gedink het, dis nou die eerste kerstfees dat my ma nou nie met ons is. Ek dink ek, wat het ons laatst jaar gedoen kerstfees? Het ons echtig moeite gedoen wat ons moest gedoen? Het ons echtig wat ons kerstfees kom en kerstfees gaan? En ons dink ek vir net nog een jaar en so gaan ons aan en die bystap is afgesomp en net nog een pak sokkies of nog een pak sakdoeke of wat ek al. Of een pop chocolate in my geval. En die vreugde stadig om ons uit te beweeg, want die rekening is al groter, die bekommernis is al groter. Daarna ingekom gesê, ek weet nie of ek een salaris gekry, of my salaris gewees, of ek een werk gaan. Dit is bekommernis, en dan hoe moet ek blij wees? Terwyl ek weet vir ons sê, dat dit die tyd van vreugde moet wees. Dan wonder ek net van, hoe moet ek hier twee by mekaar sit? Want, ek het hier, my kind is oor see, en ek weet nie of hulle, het julle gesien van die kind wat gister die veel gekom het, wat in China in die tong was, as gevolg van, af. Enige iets kan gebeur. So is al hierdie goed, en dan dik hem iets aan. Blijdschap. Engel kom en hy sê hy, was al goed blijdschap hier, maar dit pas nie lekker by mekaar nie. En weet julle wat, een van die persoonlijke kenmerke van die voorkerk en veronderstel van die kerk om te wees, om daar op blijdschap onder mekaar te wees. Maar, weet, ek het julle al hier so vertel, en ek sal nooit daar so vergeet, die toe ons nog gesamelike kerk was, saam met een ander groep, jaarlikke, stap ek in hierdie kerk in een dag, en ek het dit julle vertel. En ek vraag een dag vir hier, dit was een tannie geweest. Hoe gaan die tannie? Ach, hou sien. So, tussen die boom en die bas. Dis maar hoe die lewe is, as ek lees die tannie. Ek wil nie daar wees nie, want dit waar die boons is. Maar dis waar ons is. So, tussen die boom en die bas, en so lewe, terwyl die kerk, moet een plek wees, ons moet hierdie vreugde sing, ons moet hierdie blijdskap uitstraal, want daar die hemelse vreugde in ons gekom, ten spuite van swaarte, met ons vreugde, want weet julle wat, dit gaan nog erger raak. Ek het gister het ingeluister van een bekende ou wat ek noem, wat hulle allemaal luister, Paul Washer. Toe sê hy, en dit het gebeur, is al bezig om te gebeur in Amerika, dat hulle jou beskou as Christen, as jy een Christen, word jy al meer beskou as een vijand van die saam. En hy sê, as gevolg van dit, kan hulle kom en hulle kan jou kar vat, hulle kan jou huis vat, hulle kan alles wat jy besit van, wat gaan jy hoor? En dit is wat,
Onthou die voorkerk het niks gehad nie. Hulle was gepersecuted. Dat hulle niks gehad het. Hulle het selfs doodgemaak. Maar daar was meer vreugde onder hulle. Meer blydskap. Want hulle het hierdie ding verstaan van groot blydskap van die engel. En wat is dit? Die blydskap. Is nie dit wat jy besit nie. Is nie dit wat jy voel nie. Is nie dit hoe jy reageer nie. Want eindelijk moet ons allemaal vanuit die kerk reageer as die stemming. Oor iets. Groot blydskap. Wat ek wenk vir ons wil kom leer, wat die engel aangekondig het, is hierdie groot geskenk wat in hierdie wereld ingekom het, en sy naam is Jesus Christus. Maar ons is nie meer opgebonden door Jesus Christus. Dit is die grootste geskenk wat in hierdie wereld ingekom het, wat elke dag verandering in ons leven gekom het. Maar al vat hulle alles in, al verloor jy alles, wat het jy oor? Paulus kom, dan skryf hy brief aan die Filippense, na Sien, en hy skryf dit, let wel, hy skryf hier die brief vanuit die tong van die mense, dan skryf hulle, verblij julle altyd in die Here, ek herhaal, verblij julle. Maar as die geringste met ons gebeur, dan sê ons, ek groei nie meer. Waar is God? Die kop is nie so. Iemand in die gemeente, van die naam nie, dit is my onlangs te sê. Iets gebeur met hom en het teken hom om sy geloof nie. Laat my te sê, waarin is ons blydskap in gesetel? Ja, ek sê saam, ons moet nie bly word saam met hierdie kompensiële plastiek goed, maar ons moet bly wees, nie rondom dat het kersfees is en die winkels vol is en in my geval wat nie baie bly is, die sande vol is en al hierdie goed nie. Dit moet nie my bly maak nie. Wat my blij moet maak, is dat Jesus Christus na hierdie aarde toe gekom het, en my, as, ons het het gesin, as verlosser, vir my gekom het, so dat ek kan leer, al het ek niks, in hierdie wereld. Op jou uitmooi vandag, vir hierdie kansies, ek kan jou blij maak, vir hierdie kansies. Misschien is het dat ons hier moet beginne, ons focus punt begin bring, en te sê, ja, ek stuif al hierdie bekommeringe so wat, ek maak nie saak wat politici sê nie, maak nie saak wat hulle aan my gaan doen nie, maak nie saak wat hulle aan my kinders gaan doen nie, maak nie saak, ja, dat hulle alles sal wegvat van my af nie, maar een ding sal hulle nooit wat van my wegvat nie, en dit is die blydskap dat Jesus Christus in hierdie wereld ingekom het, so dat ek nie kan. Dit is nie vir een dag nie, dit is vir nou nie. En ek wil julle baas sien, ek wil julle aanmoedig. Ons gaan het al hoe meer moet leef, maar die tyd het so geraak, dat ons geskei gaan word, die waarlik is, en die waarlik is nie. As jy waarlike blydskap het, dan gaan het goed doen, op Jesus Christus, die verlof. Heere, baie dankie, dat jy met ons kom praat, ons kom vertel, dat Jesus Christus, en hulle het aangekondig, hierdie groot blydskap in hierdie wereld, is nie een blydskap wat die mense gekoop en gegenereit word, hierdie blydskap is iets wat gekom het om met Jesus Christus in die wereld in te kom. Help ons om het te sien en te leer. Help ons om dit te wees wat Paulus sê, verblij in die Here.
bring my op hierdie plek dat my lewe uitkyk, my lewe filosofie so sal wees dat dit sal wees Jesus Christus. Ek dank u daarvoor.